Hierdie is Landbou Weekblad se weervernoot video vir Wesroons. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 265 mm reën gehad, 71% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad dae sedert Januarie staan op 1191. Dit is 34 graad dae laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 8,4 grade. Die hoogste is 18,9 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 10 grade, matig en binne normale grense. 51 mm reën word die week verwag. Trekkertoegang en bespuiting raak moeilik totdat lande weer opdroog. Die ergste winddag is Maandag met ongeveer 30,9 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Nog een dag hierdie week raak ook 15 km/h of meer. Hou windsnelheid op die dag self dop voordat jy spuit, as ook windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T. Verdamping is die hele week onder 2 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Dinsdag sterk wees. Dus is die kans vir hoë swamdruk aansienlik. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Ga na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.